So staan ek hier in 'n onbekende massale huis op 'n stoep, kyk na bewerkte sooie in glasige verspreide lig. Weet ek alles is anders nou. Waar die skilder voor sy eersel staan in 'n hoek, om die hangende tuin oor sy muur op doek vas te heg, weet ek, ek weet so min. Hoog in Villa Savary op 'n balkon wat moontlik eeuwe gelede uitgekap is, sweef ek uitgelate oor sonneblomgeel, afwisselend met oopgeharde grond, waar ronde bale gras uitdroog in die somerson. Om 'n gedig te skryf, sou beter wees, om hierdie landskap vas te bind, al is die woorde te lig en te wit, te klip, te groen, alles glyd terug in die begraaftuin van vervloë dae. Vergeel dan vinnig tot 'n vlerk sonneblompapier. Agterna is die reis net 'n draling van windvoete tussen sipresse deur. 'N asemproes soos reën teen 'n horison. Met asfalt gedagtes wat oorskadu word om alles weer te verken en met woorde terug te lap. So sal ek jou onthou. So skryf ek dit neer. Soos jy nou daar sit in die tuin, met die sonplekke van jou nek na die son.